sono scuro, op naar die bergen. Waar zal ons hoofd vandaan komen? Ons hoofd is van die Heer, wat die hemel en aarde gemaakt heeft, wat trouw blijft tot in eeuwigheid, en wat nooit zal het vaar, die werken van zijn handen. Daarom, geliefdes, genade vrede en vrede van ons Here Jesus Christus, ons Vader, wat in die hemel is, door die werk van die Heilige Geest. Amen. Ons lofgesang, broers en susters, is vanoggend Psalm 46. Psalm 46, kom ons sing verse 4 en 6 tot lof van die Here. Verse 4 en 6, hou op en weet, ek is die Heer. Ek is verhoog bo alle vlees, my sal die nasie sien en eer, of sidderend vir my oordeel vrees. Vers 1 en 4 en 6, Psalm 46. Romeine 8, wie
kan ons oor die regte dag? Waar is die mond wat durf verdoem, as God sy kind regverdig noem? Dis Christus wat die skuld wil dra, die dood vir ons gesterf het, ja, wat opgewek in glorie sit en altyd weer vir ons wil bid. Skrifbreiding 10, vers 1 en 2. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land in die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien. Want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitlik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitlik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbat geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egsbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Om ons
en in ons harte, ja, die geliefdes onder ons, wat boer op uitgestrekte velde, daar klink 'n stem op, wat roep soos 'n hert, wat skreeu na 'n helder waterstroom. Die daar moet ons ook tel, skenk aan ons en vir alle onder ons, wat boer, geduld en leidsaamheid en volharding en hoor as ons verenigd voor die staan met leehande, maar in die naam van ons Here Jesus Christus, wat altyd deur vir ons bid, soos die dae by ons verbygaan, skenk aan ons reën. Maar Heer, hou nie 'n wyse hart vir ons nie, want in die wysheid klop die genade van ons Here Jesus Christus, want hy is ons wysheid. Ontferm u oor u knegte, vooral as dit by ons opkom, tot hoe lang, Heere. Versadig ons in hierdie môre met u goedertierenheid, as ons die woord oopmaak en daarin lees van die trou en die sorg. Skenk aan ons 'n jubellied, sodat ons bly kan wees in al ons dae, ook in die dae. Maak ons bly in ons vreugde. Laat die werk van die hande in ons sigbaar word, gestalte aanneem in gebed, in dankbaarheid. Laat die lieflikheid van die Here ons God oor ons wees en bevestig die werk van ons hande hier in die droogte, hier in die stad, hier waar ons is, werk en studeer en leef, bevestig die werk van ons hande. Na Sion se hoogte.
die sal die preek ook, die Sion, die berg Sion, hoor terugkom. Wanneer een haas van dorst verkwijn, dan is die Heer self al fontein, waar Dorsland smag van somer droogte, ook sal die reen al daar bedenk, en al tot nieuwe lewe wek. Psalm 84 vers 3. Het om sy krag gegee en sy troon
in sy groot mag. En ek, en uit die aarde, het ek 'n ander dier sien opkom. En hy het 2 hoorns gehad, net soos 'n lam. En het gepraat soos 'n draak. En dan, en ek het gesien, en kyk, dit word 2 keer gesien, ek het gesien, en kyk, die lam staan op die berg Sion, en saam met hom 144.000 met sy naam en die naam van sy vader op hulle voorhoofde geskrywe. Broers en susters, terwyl die een preek na die ander verbygegaan het, rondom die draak en die 2 ondiere, een wat uit die see uit opgekom het, 'n woeste monster, en die slie dier, wat uit die aarde uit opgekom het, wat lyk soos 'n lam, maar praat soos 'n draak, het 'n mens die aanvloed gehad, iewers, in hierdie geweldige gesig wat Johannes sien, gaan ons Here Jesus in die gesigsveld tree. Hierdie aanvoeling gehad, dit gaan dan die einde wees. Die ontknoping van die verhaal van die 3 ondiere wat hulle vuiste en hulle sluit en hulle vervolging so toegespits het op die nakomelinge van die vrou, op die kerk van die Here Jesus Christus, op ons. Hierdie aanvoeling gehad dat daar iewers op die aarde 'n beslissende oomblik moet kom. Nie waar. Julle kan ons onthou, die 4 rooi draak is uit die hemel gegooi, op die aarde neergewerp en op die see, daar Openbaring 12. Toe Christus na die hemel opvaar, het hy vol besetenheid om agterna gesit en om vasgeloop in 'n oorlog wat hy verloor het. En hy is neergewerp op die aarde. Sy helpers kom uit die see en uit die aarde. Hy inspireer hulle met die aanvoeling dat op aarde, nie in die hemel nie, maar op aarde 'n wending moet kom. 'N einde moet kom wat die kerk ons tot in die diepste van ons harte sal troos en bemoedig. Want die Satan, broers en susters, dit waarvoor hierdie 3 ondiere gestaan het, is goed wat ons in ons lewens teekom. Ek weet dit. Die byt van die draak, die uitdaging van die dier uit die see, die godslastering, die sleeheid van die dier uit die aarde, mense, magte, idees, vals idees,
waarom die antichrist wat in die kerk gegaan het, die vals profeet, die vals kerk, die vals evangelie, natuurlijk een hoogbloei beleef. Al hierdie goed druk teen die kerk van die Heere Jezus aan en druk teen hom aan. As jy die kerk in hierdie werklikheid waarin ons leef kan vervals of verwyder, dan is die Heere Jezus toegesluit in die hel. Nee, waar. Soos wat ons kennis gemaakt het met hierdie verskriklike diere, het ons ook kennis gemaakt met die lijn van haar rook by elkeen verby, wat hulle nie kon regkry om deur te knip nie. Die lijn wat setel in die nakomelinge van die Nuwe Testamentiese kerk, die vrou van Openbaring 12. Die Ou Testament praat oor die lijn as die 7000 wat die knie nie gebuig nie. Alles het in ons die verwagting geskep dat iewers in hierdie gesig een wending sal kom. Ja, iewers sou die Heere Jezus in die gesigseinde van Johannes intree. Die lam, dis hy,
die lam wat geslag is, so praat Openbaring oor hom. Die leeu en die stam van Juda, ons Here Jesus Christus. Lees maar hoofstuk 1. Die lam wat geslag is, daarin is alles opeens gesê. Kyk, die vier rooi draak word beskryf. Die monster in die see word in detail vir ons geskets. Die sluwe lam met sy sagte volletjies vereis woord op woord. Die lam, alles het gesê. Niks hoe verder bygevoeg te word nie. Die lam, hy ken julle en vir my. Kyk, ontmoet hom. Hy staan, broers en susters, hy staan. Mens het die indruk dat hierdie ander diere in besetenheid voel, in skynblaas en rond hardloop in storm van die een plek na die ander. Die lam staan beskermend, versorgend, vol barmhartigheid. Gaan lees wat die evangelies waar hy gaan staan het, wat daar gebeur het. Hy staan vol van seën en waarheid, 'n oorwinnaar, Psalm 2. Niemand kan hom omstamp nie. Daar is geen dreiging nie. Hy staan, broers en susters, op die berg Sion. Aha. Die gesig teken hom op aarde. Berg Sion is nie in die hemel nie. Berg Sion is op die aarde. Hoog verhewe bo die gewoel en die gedruis van die nasies, van die vierrooi draak en die monsters en die vals lam. Daar staan hy, vol heerlikheid, op die berg Sion. Julle ken die berg Sion. Dit is die berg waar hy gekruisig is, begrawe is, opgestaan het. Teenoor die berg Sion is die berg, die Olyfberg, waarvandaan hy opgevang het. Toe die Satan die vierrooi draak om agterna gesit het en hom vasgeloop het in Micha, hy staan op die Sionsberg waar die tempel gebou is, waar die paleis van die koning was, Dawid, waar die Ou Testament bewaar is, oordink is, uitgelees deur die profete en die owerpriesters wat gelowig geword het, waar die offerdiens verseël het wat hy in die nagmaal toe hy die pasga in kant toe gesloot het gegee het
sy offer dood. Die plek waar die God, waar God verlossing en veiligheid gee. Lees maar weer die Ou Testament. Psalm 14, Psalm 48, pragtige Psalm 87. Wat sê? Al ons fonteine is op die berg Sion. Dis 'n plek, sê die Bybel, waar jou onreinheid afgewas is, waar jou skuld weggespoel is, 'n plek van beskutting. Ja, daar is 'n wolk bedags en die glans van vier vlamme in die nag jou warm te maak. Daar is 'n afdak, ja, kan jy die Bybel uithaal. Daar is 'n afdak geskenk waaronder jy kan sit as die son brand en waar jy skuil vind wanneer die reën val. Dis Jesaja 4, daar van vers 3. Ja, broers en susters, so sê die Bybel Jesaja 40, Jesaja 2, kan hoop die tekste opnoem. Dis 'n versamelpunt van die nasies, die volke, die tale, die stamme, wat om die Here Jesus Christus behoort. Dit is waar die Here Jesus staan. Na sy mensheid sit hy op die troon in die hemel. Na sy godheid, sonder om sy mensheid af te lê, kan dit nooit skyn nie. Na sy godheid staan hy op die berg Sion. Is hy hier op aarde? Kyk, soos Johannes sien en raak, ontmoet hom vanoggend na sy heerlikheid, sy godheid, sy genade, sy barmhartigheid. Ja, hy staan op die berg Sion. Kyk hoe lyk die vals sweet blank nou. Kyk hoe lyk die ondier, daardie totalitaire mag, wat in die see uit opkom, hoe lyk hy nou? Ontmoet die lam, broers en susters, en kyk hoe lyk die vuur rooi draak. Ons het nie gekom by die berg Sinai nie. So sê broers, ons het gekom by die berg Sion. Kan julle Erik de Boer se preek onthou? Kyk hoe maak die Bybel sin. Die woord sê, hy staan by die 144.000. Hulle is met hom op die berg Sion. En op hulle voorhoofde is die naam van ons Here Jesus Christus en die naam van sy Vader geskrywe. Hy staan daar nie alleen, maar hy staan by sy kerk, by sy kudde, by sy mense, by hulle op wie daar geskrywe is, Christus Jesus. Die merkteken van die sluwe dier uit die aarde kan dit nie wegvat.
666 kan daar nie kom nie, want 666 is die getal van een mens. Christus Jezus is op hulle voorkoppe geskryf. Dis terloops, geliefdes. Een van die redes waarom ons babietjies, as ons hulle nie onderdompel nie, op hulle voorkoppe doop. Wat het hiermee, hou dit verband. Dit is die 144.000 verseeldes waarvan hoofstuk 7 praat. Dit is die nakomelinge van die vrou. Dit is die kerk wat die draak en sy twee afskuwelike helpers wil buite. Hy kan nie. Want Christus is by hulle. Vir hulle het hy op die berg Sion gesterf. Vir hulle is hy begrawe. Vir hulle het hy sy lewe weer opgeneem. Dis hulle wat hy uit die dood lewend maak. Ontmoet geliefdes die Lam. Ons Here Jesus Christus. Ja, ontmoet hom. Sien hom in hierdie tafereel wat hy oopvang voor die oë van die apostel. By Sion, waar die Lam staan, daar leef die kerk. Hier kan geen ondier jou bykom, jou verderf of jou verskeur. Sien hom raak. Hier op Sion, by ons, is hy nie in die vergeet hoekie. En hier, broers en susters, ontmoet ons ook mekaar. Kyk mekaar in die oë. Julle kan. Want julle die geboeie van God bewaar. Julle het die getuienis van Jesus Christus gehou. Kijk maar in die lewe. Daar was nodig dat jy een besluit geneem het. Dat jy een ding gedoen het. Waar jy een krisis hanteer het, waar jy voor jou siel weet uit die vrede wat in jou hart gekom het, dat jy die getuienis van Here Jesus gehoor het, daar het een oomblik gekom, dat jy vir die waarheid opgestaan het. Kyk mekaar in die oë. Julle het volhard. Dit sit in julle. Julle die geloof nie verloor nie. Daar was tye in jou lewe. Kyk mekaar in die oë, dat jy met wysheid gehandel het. Daar is nie bedrog in jou mond nie. Want
is 'n lied in jou lewe. 'N nuwe lied. Die lied van die Lam. Ontmoet hom. Vanoggend. Kan jy onthou waar ons begin het? Met hierdie preek uit Openbaring. Ons het begin om die Bybel te lees. Wat sê, die koninkryke van die wêreld het die eiendom van ons Here geword, en van sy Christus, en hy sal as koning heers, tot in alle ewigheid. Kom uit Openbaring 11, vers 15, 16. Dis waar ons begin het. Die einde het ons vanoggend tegekom. En ek het gesien. En kyk, broers en susters, geliefdes, kyk, die Lam staan op die berg Sion. En saam met hom 144.000 12 × 12 × 1000 geweldige simboliese getal, die getal van die uitverkorenes. Nie een is oorgeslaan. Trouwens, hier is boekgeld. Daar is geskrywe op hulle voorkoppe, dit beteken die boek van die lewe, die boek van die Lam. Kyk, sien, ontmoet hom. Hy staan op die berg Sion. Amen. Kom ons bid. Hemelse Vader, die mossie vind te huis, swaalkies lê in nesies neer, ons vind rus, by die Lam wat staan op die berg Sion, by ons vertroostend, seënend, beskermend, versorgend. Uit sy hand kom die lewe, uit sy hand die reën waarom ons bid, uit sy hand die volharding in aanvechting en die seën wanneer dit in rus uitloop. Hy kyk ons in die oë en hy laat ons mekaar in die oë kyk. Want is van ons dat die Bybel skryf hulle en die gebooie van God bewaar. Wanneer die sweep Lam in die aarde speels, ons een vals lied wil leer. Dis ons van wie die skrif skryf. Hulle het die getuienis van Jesus Christus gehoor. Wanneer met geweld en aanvechting
vós, ons teende leeuw gestel. Ons dank u dat die lam by ons staan in sy waarheid. Kom, geliefdes, laat ons die Here dien met ons liefdesgawes. Daarna sal ons Psalm 48, ek sal dit vir ons weer aankondig. Psalm 48, vers 1 en 5. Laat Sionsberg weer klink van vreug. Laat Judas dogter sal verheug, omdat Gods oordeel wil bevry. Die oordeel wat sy volk bevry. Vers 1 en vers 5 sal 48 insluit. Met julle almal.